Goeiemôre. Vanoggend se tema is om stadige dinge vinnig te doen. Veronderstel jou kind kom na jou toe met 'n probleem en nadat die probleem volledig vir jou uiteengesit is, voordat jy kan antwoord, staan die kind op, draai die rug op jou en loop weg. Nou om in 'n gesprek met God te wees, is ook nie net om jou nood vir hom te bekla, jou behoeftes vir hom uiteen te sit en dan op te staan, jou rug op hom te draai en dan weg te loop nie. Die Here leer ons om te bid, laat my nie in die versoeking kom om my eie ding te doen nie. Om vir die Here te kom vra, Here, kom wys my waar ek probeer kort paaie vat en help my om eerder op U te vertrou as op my eie insigte. Wys vir my die beproefde pad sodat ek daarop kan loop. En as jy dit vir die Here gevra het, dan wag jy, wag lank genoeg om die influistering van die Heilige Gees te kan hoor. Partykeer wag 'n mens deur stil te wees in God se teenwoordigheid, miskien net op 'n rustige plek te sit en te wag op die Here. Ander kere wag jy op die Here terwyl jy stap of draf of fietsry of miskien in die kar ry, maar om heeltyd bewus te wees daarvan dat jy wag op die Here. Ja, jy wag totdat jy vrede by die Here kry. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. En as jy dan weet wat die Here wil hê jy moet doen, dan doen jy dit met 'n passie. Kom ons bid saam. Here, in Jesaja leer U ons dat U gedagtes nie soos ons gedagte is nie en U optrede nie soos ons optrede is nie. Ja Here, U sê soos die hemel verhewe is bo die aarde, so is U optrede verhewe bo ons optrede en U gedagtes verhewe bo ons gedagtes. Here, help ons om nie die kort pad te wil vat en ons eie ding te doen nie, maar om te wag op U, sodat ons kan weet wat U wil hê dat ons moet doen. Ja Here, help vir ons om op U te wag. Amen. Pas op om nie stadige dinge vinnig te wil doen nie. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.